Christus, die Heer. Daar waar jy staan, maak dit goed toe jou oë. Ons wil elke week wil ons vir enige een wat daai behoefte het om weer naby aan die Here te kom, geleentheid gee om hulle harte weer aan hom toe te wy. So ek wil vra as dit jy is vanoggend wat sê ek het nodig om weer naby aan die Here te kom, naby aan Jesus te kom. Dalk het jy 'n bietjie weggedwaal. Dalk is daar goed wat gebeur in jou lewe. Maar as dit jy is vanoggend en jy sê ek het nodig om naby aan die Here te kom. En ek vra terwyl almal se oë toe is, wie net jou hand opsteek en laat sak nie. Dankie, dankie, dankie. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanoggend, Here, eintlik as sondaars vir kinders van U kan word. Here, vanoggend bid ons, as ons bietjie weggedwaal het, of besig geraak het, as die lewe gebeur het, wil ek vra, Heilige Gees, bring ons weer vandag terug na die voete van Jesus toe. Vanoggend verklaar ons vir Here, met ons lippe, U is ons Here. Ons glo met ons harte, U het uit die dood uit opgestaan. En daarom vra ons nou, Here, in die naam van Jesus Christus, kom vat daai skeiding tussen ons en U weg. En ontvang ons weer as U kinders vanoggend. Kinders van God. En dankie Jesus dat ons vanoggend dit kan weet. Ons is weer U kind. Ons is veilig in U arms. Dankie dat U nooit van ons vergeet nie. Dankie dat U ons nooit verlaat nie. Nooit in die steek laat nie, al dryf ons weg. Maar vanoggend sê ons Jesus, ons kom terug huis toe. Ons kom terug huis toe. En dankie dat U ons ontvang met kosbare, oorvloedige liefde in hierdie oomblik. Ons gee vir U die eer daarvoor. Dankie dat ons weer by U kan wees. Here, ek wil ook vanoggend kom bid. Vir elkeen wat siek is, vir elkeen wat sê, maar Here, ek het nodig dat U my aanraak in hierdie week. Ek wil vra in die naam van Jesus Christus, Here, bring vanoggend genesing. Bring goeie uitslae. Vir elkeen wat gaan vir toetse in die week. Vir elkeen wat op die oomblik in die hospitaal lê, vir elkeen wat by die huis sit, met iets waarvan die dokters nie regtig weet op hierdie stadium nie. Vra ons in die naam van Jesus Christus, Heilige Gees, kom raak hulle aan van kop tot toon. En dankie vir 'n getuienis van die goedheid van God in hierdie oomblik en in daai plek, in die naam van Jesus Christus. Here, ons gee hierdie oggend vir U. Dankie vir die tyd en aanbidding. Ons gee elke oomblik vir U. En ons is so lief. Ons is so lief. Dankie Jesus. En almal sê saam. Amen. Amen. Jy is welkom om jou sitplek in te neem. Ons gaan die Here vertrou vir groot goed hierdie jaar. Ons gaan die Here vertrou vir groot goed môre. En oormôre. En hierdie dag gaan na. So kom ons kry daai verwagting. Die Gees gaan opdaag. Die Here gaan nie wees. En ons kan nie anders. Ons tema vandag is eenheid. Ons kan nie anders as ons sê ons is saam 'n liggaam. As om vir mekaar te bid nie. As om vir mekaar uit liefde in te tree. Ek weet dis 'n klomp wat in die week gebid het vir daai klein dogtertjie asof dit hulle eie is. Kom ons bid ook vir Angelique asof sy ons familie is, want sy is. En net so vir elke ander ene. Vir elke ander ene. Sien, daar's iets rondom eenheid. Ek weet eenheid klink nie altyd so glamorous nie. As ons 'n preek oor eenheid doen, is dit nie die fancy een waarvoor almal gaan soek op YouTube nie. Ek verstaan dit. Maar daar's 'n krag rondom die eenheid van die liggaam van Christus wat ons baie keer mis. En ons besef nie wat alles daarin lê nie. Ek sal nooit vergeet nie, ek en Shanae, ons het so
Ons het so 6 jaar terug, koop ons hierdie klein suurlemoen boompie. Baie stadium was hy 50 cm hoog. So ons is baie trots op ons boompie. Is nou baie stadium van die lewe waar jy begin besluit, ons gaan nou ons huis begin mooi maak. En nou is daar so hier en daar 'n ekstra randjie as ons nie gaan McDonald's koop nie. In elk geval, ons koop die klein boompie en ons gaan plant hom, agter in die erf. Die plek wat baie sonskyn en reën kry. Dis 'n goeie plek. Julle, en ons hanteer hierdie boompie soos 'n prinses, ons spuit mooi pesticides, ons spuit gif, ons doen al hierdie goed wat nodig is. 4 jaar later, toe ons uiteindelik uit die huis uittrek, hulle gaan meet ek die boompie, ons het hom gekoop, toe hy 50 cm lank was. Toe ons uittrek, toe sy 'n volle 51 cm lank. Hy het in 4 jaar 1 cm gegroei. Ek praat met 'n ou en ek vra vir hom, wat is hier in die gang? Ek verstaan nie hoekom die ding nie groei nie. En hy sê toe vir my, het jy 'n kleigrond in die huis? Ek sê ja, hy sê, daar's jou probleem. Jy het hom gaan plant in grond wat nie goed was vir groei nie. Jy het hom gaan plant in grond wat nie die regte kondisies gehad het vir die plant om sy volle potensiaal te bereik nie. En ons het 'n harde les geleer. Dit was 'n duur boom. Heel aan die einde kry hy uiteindelik 1 suurlemoen. 1, waar hy hele boompie so plat trek. Weet julle wat doen Simon? Hy gaan pluk om te gooi hom oor die muur. Ons hele vrug is in die buurman se erf. Maar sien, is dieselfde met ons as gelowiges. Baie keer sukkel ons om by daai plek van groei uit te kom, by daai plek waar ons volle potensiaal in die gees bereik, want ons is nie geplant in goeie grond nie, of die kondisie van die grond is nie goed vir groei nie. Sien, een van die grootste dinge wat bydra in ons lewe tot geestelike groei, is wat? Is eenheid. Is die eenheid van die liggaam van Christus, want eenheid is soos die kunsmis in die grond. Eenheid is soos die gif wat gespuit word. Eenheid is dit wat lewe gee aan dooie grond. Eenheid is dit wat voedingsstowwe in die grond sit waar jy geplant is. En as daar nie eenheid is in die grond nie, as daar nie eenheid is in 'n kerk nie, beteken dit dat daai grond jou siel kan begin vergiftig, want daar's die heeltyd verdeeldheid. Daar's die heeltyd 'n klomp goed wat besig is om jou af te trek en jou aandag weg te trek van die Here af. So kom ons gaan na Efesiërs 4 toe. Efesiërs 4 vers 1. Ek druk dit julle op die hart. Kan ek dit sê, ek gaan die Here vertrou dat ons nou 'n 30 minute preek in 10 minute doen. So amen. Hier gaan ons. Okay. Ek druk dit julle op die hart. Ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Onthou ons het dit so 'n paar weke terug behandel. Wees altyd beskeie, vriendelik, geduldig, verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het, te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Ons gaan nou terugkom na vers 2 toe. Kom ons kyk weer na vers 3. Dit sê hierdie: lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het, te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Ek dink die een ding wat ons baie keer nie besef van eenheid in die liggaam van Christus nie, is dat ons dit nie kan skep nie. Ek en jy kan die eenheid skep nie. Dit is wat? Dis die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het. Dis die eenheid wat die Heilige Gees vir ons gegee het. En wat sê Efesiërs 3? Dit sê, handhaaf net hierdie eenheid wat julle alreeds ontvang het. Sien, dis makliker wanneer almal gevul is met die Heilige Gees, wanneer ons saam in die teenwoordigheid van die Here sit, om in eenheid te beweeg. Want hoekom? Anders moet ek die heeltyd klippe kou. Was jy al ooit op 'n plek waar daar die heeltyd onmin is? Jy moet die heeltyd klippe kou. Jy moet die heeltyd luister na iemand se gemoun. Dis soos daai ou wat jy nie meer na jou braai toe wil nooi nie. Maar dis altyd net politiek. En die EFF. Dis daar, ja, en ek gaan nie verder gaan nie. Okay. Maar sien, hier is die ding. Waar die Heilige Gees teenwoordig is, werk hy in my.
Hy kom transformeer my hart, maar net so transformeer hy die ander ou se hart. Hy kom werk in my gedagtes en in jou gedagtes. En hy bring ons gees, ons siel, al hoe nader aan mekaar. So die oomblik, as ons eenheid vind, deur die Heilige Gees, dan roep my gees uit na joune, en joune na myne, en hy trek ons die heeltyd na mekaar toe. Sien die woord eenheid beteken hierdie. Dit beteken om 'n verbond van vrede tussen mekaar te hê, of dan ook om een te word in hart en gees. So om 'n verbond van vrede te hê, beteken dat die doel van ons verhouding, of die manier hoe ons verhouding varshou, gesond hou, is deur die heeltyd vrede na te jaag in elke omstandigheid. So ons is die heeltyd op pad na daai plek van vrede toe. En as iets ons vrede steel, gaan ons vrede gaan soek. As iets tussen ons kom en ons vrede wegvat, gaan ons 'n afspraak maak en ons gaan vrede bewerk. Sien baie mense verstaan iets soos eenheid as die vermoë om nie vas te sit nie. Die vermoë om nie te beklei nie. So baie ouens sal sê, ek bewaar die vrede. Hoe? Deur op my tong te byt as ek daai ou sien. Maar wat jy eintlik dan sê is, met my lippe sê ek, jy is my vriend, maar met my hart sê ek, jy is my vyand. Maar wanneer ons anders beweeg en ons sê, ons gaan die heeltyd vrede najaag, dan begin ons in hierdie verbond van vrede beweeg, waar ons al hoe nader aan mekaar getrek word, al stem ons nie saam oor alles nie. En deel van dit is byvoorbeeld daai Lazarus beginsel. As jy al ooit vasgesit het met iemand, Lazarus was hoe lank in die graf? 3 dae. En in 'n deel van die 4de een was hy wakker gemaak. So die Lazarus beginsel in 'n verhouding sê, as daar nie vrede tussen my en jou is nie, gaan ek nie langer as 3 dae wag nie, want dan begin dit stink. Ek gaan binne 3 dae by jou probeer uitkom. So ons jaag die heeltyd vrede na. Dan, vrede is ook eenheid, is ook hierdie eenheid om een te word in hart en gees. En daai eenheid in hart en gees verwys eintlik na eenheid tussen man en vrou. Maar die kerk kan jy nie met almal getroud wees nie, sorry. Behalwe in daai sektes in Amerika, maar hierso nie. Wat beteken daai eenheid? Eenheid beteken om so naby aan iemand te stap, dat ons God se skaduwee met mekaar deel. Ek stap so naby aan jou. Het jy al ooit in die son geloop? En dan staan hierdie klein kolletjie skaduwee. En dan wonder jy, wie gaan hom eers te kry? Nou God se skaduwee is groot. Maar in die duisternis van die wêreld wil ek so naby aan jou stap, dat ons elke gelowige saam in daai skaduwee kan inkry. En dit beteken, daar kan nie goed in my hart wees wat teen jou is nie. Daar kan nie goed in my hart wees wat jou wegstoot nie. So ons deel God se skaduwee met mekaar. Wat beteken dit? Jesus bid op 'n stadium vir die disippels. Jesus bid vir die disippels, nie net hulle vir hom nie, hy bid vir hulle ook. Hy bid vir jou ook. En dan sê hy vir hulle hier in Johannes 17, dit sê, ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my is, en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u vir my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. So hy sê, Here, ek bid, gee vir die disippels, hierdie gelowiges, die eenheid wat ons het. Gee vir hulle hierdie selfde eenheid wat hulle sien as hulle kyk na die Vader en die Seun en die Gees. En ek wil vir jou sê, dis moeilik. Ek dink nie ons gaan sommer hierdie dimensie van eenheid wat die Vader, die Seun en die Gees het bereik nie. Maar ons kan naby kom, wanneer ons as een beweeg. En dan sê hy, vers 22, ek het my heerlikheid of my glorie aan hulle gegee. Wat is heerlikheid? Die woord heerlikheid beteken gewigtige teenwoordigheid. Swaar teenwoordigheid. Het jy al ooit in 'n plek van aanbidding gestaan? En terwyl jy besig is om te aanbid, voel dit vir jou of die Here so sterk teenwoordig raak, dat jy die atmosfeer met 'n mes kan sny. Of jy bid met iemand en jy ervaar net, die Here is hier. Hier's iets wat hier gebeur.
Die Heilige Gees is besig om te werk. Dis die heerlikheid van God. Dis die swaar teenwoordigheid van God. En dan sê hy, ek gee hierdie vir julle. Hoekom? Sodat julle een kan wees. Ek was nog nooit in 'n plek waar die heerlikheid van God neerdal, opdaag en mense kwaad bly vir mekaar nie. Hoekom? Want die teenwoordigheid van God oorweldig altyd woede, oorweldig altyd verdeeldheid, oorweldig altyd onvergifnis. Daai dag donderdag in die hospitaal was ons omtrent almal van elke volk en nasie, taal en kultuur. As ons gepraat het oor politiek, was ons nie in dieselfde kamer nie. Maar almal was daar om saam te bid. En in daai teenwoordigheid, kon daai hele saal, almal bid en naderhand vir elke kind. Hoekom? Van die teenwoordigheid van God. 'n Kerk wat nie stap in die teenwoordigheid van God nie, gaan nooit eenheid hê nie. En hulle moet planne beraam om net nie vas te sit nie. En dis hoekom ons so strewe en soek na die teenwoordigheid en soek na die opregte Heilige Gees. Opregte aanraking van die Gees. So hier is wat ook vir my mooi is, Efesiërs 4:13. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Sien die woord wat die hele tyd vir my uitspring is die woord Christus. Eenheid is 'n mandaat van Christus self. Hy sit so groot waarde op eenheid tussen ons as gelowiges, ons as liggaam, dat hy eenheid insluit in die proses om te groei in jou geloof. In die proses om soos hom te begin lyk, so volwasse soos hom te begin raak. Sien, is juist in daai plek van eenheid waar ons die volle raad, bediening, liefde van Christus kan ervaar. Hier is my mooi. Hier is my mooi. Daar's 'n krag in eenheid wat iets in die koninkryk vir ons oopsluit. So wat sê Efesiërs 4:7? Dit sê hierdie: aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. So daar's iets uniek wat Christus deur jou wil doen. Daar's 'n funksie, apostel, profeet, evangelis, herder, leraar. Daar's 'n funksie wat hy vir jou gegee het, wat jy op aarde moet vervul, en hy doen dit net deur jou. Daar's iets uniek wat hy deur jou gawes, jou funksies, jou talente op aarde wil doen. En wanneer almal saam hulle gawes, hulle talente, hulle funksie na die gemeentes of na die tafel toe bring, kan ons die volheid van Christus ervaar. Ons het 'n hele paar jaar terug, het er nog baie in die sportding in. En op 'n stadium speel ek rugby, want dis wat groot ouens blykbaar doen. Maar dit was lekker. En op daai stadium was ek geslot. Hulle bring toe hierdie Springbok afrigters om vir ons te kom leer hoe om te skram. Nou skram klink eenvoudig, maar genade dis seer. So as jy nie 'n hou kry van die ander kant af nie, is daar iets anders wat gebeur. In elk geval, hy leer vir ons nou wat jy moet doen, en hierdie ou moet so bind, en daai ou moet so bind. En die eerste keer wat ek sak in daai ding, trek hierdie twee manne my ore by mekaar. Dit voel of daar 'n klein ontploffingkie is. En dit wat ek gedink het hier gebeur, kom toe hier uit. En ek besef, hier's moeilikheid. Ek skuif toe 8ste man toe. Later reservebank toe, later groet ek maar. Maar daar was 'n mooi ding wat gebeur het. Die oomblik toe almal besef hoe hulle moet vashou en wat hulle moet doen. En ewe skielik verskuif hulle berge. En daai span het baie groot gegaan, maar hier is die ding. Dis dieselfde met eenheid in die gees. Wanneer elkeen van ons daai unieke gawe bring, wanneer elkeen van ons daai unieke talent bring, kan ons berge begin verskuif in die koninkryk. Sien, diversiteit is 'n groot deel van eenheid. Daar's iets rondom diversiteit. Die ander deel van diversiteit is eenvormigheid. Baie mense dink, ons is veronderstel om dieselfde te doen, dieselfde te praat, dieselfde gawes te hê. Maar as almal dieselfde gelyk het, dieselfde gedoen het, dieselfde gepraat het, dan sou ons nie die volheid van Christus kon beleef nie.
As almal by die deure gegroet het, en daar was niemand in die kinderkerk nie, niemand in die lofgroep nie, niemand om koffie te maak by die gasvryheid nie, daar was niemand wat gebid het vir ons gemeente nie. As almal net by die deure gegroet het ons die vriendelikheid van Christus ervaar, maar nie die volheid van sy hart nie. Ons het elkeen nodig. Met jou gawes, met jou talente, met die funksie waarvoor die Here jou geroep het. En hier is die ding, in die gees is daar nie 'n onderskeid tussen mense nie. Hy het nie die kategorieë van beter gelowiges nie. Almal se funksie is dieselfde. Ons was gemaak om in 'n liggaam te beweeg. So Efesiërs 4:16, kom ons spring gou soontoe. Onder leiding van die hoof is die liggaam goed aan mekaar gesit. Al die ondersteunende ligamente hou die liggaam by mekaar. Elke liggaamsdeel vervul sy bestemde funksie en net so, deur liefde te bewys, bou die liggaam homself op. So elke ondersteunende ligament, dis jou joints, elke ondersteunende ligament het 'n funksie. Elkeen, wanneer hy goed werk, bou die ander een op. As jou enkel seer is, gaan jou liggaam kompenseer. En as al die ander goed saamwerk, beteken dit jou enkel gaan kan herstel. En ek dink baie keer besef ons nie, vir 'n enkel om te herstel, is daar die sigbare, fisies jou knie en jou heupe nodig, maar ons ook die onsigbare prosesse binne. Sien, baie mense gaan dalk werk en die sigbare, jy is dalk 'n oog of 'n pinkie of 'n voorkop, of wat ook al dit mag wees. Maar ander mense is weer die hart. So elkeen is nodig op die voorgrond en op die agtergrond, daar waar niemand sien nie. Party mense sê, maar ek het nie 'n bediening nie. Jy het daai boodskap wat jy vir iemand stuur, waarvan niemand weet nie, om net te vra, is jy regtig okay? Dis jou hartsbediening. 'n ander ou gaan weer gaan hande oplê op die straat, en is goed. 'n ander ou gaan weer sy getuienis oor 'n koppie koffie vertel. Maar elkeen van ons het 'n funksie. En dit is vir my hartseer, as ons gemeentes raak, ons bless daai ou. Dit is vir my hartseer, as ons gemeentes raak, waar daar net 'n groot toon is. Vir my hartseer, as ons 'n gemeentes raak, waar sekere ledemate afgesny word, omdat iemand 'n one-man show wil hê, omdat hulle self die hele liggaam wil wees. Hierdie is nie 'n one-man show nie. Dis die hele liggaam saam. En ek wil vir jou sê, 'n ledemaat wat afgesny word, gaan uiteindelik sterf. Ons wil nie ledemate verloor nie. Nou wil ek vir jou sê, hier is 'n plek vir jou. En ek wil julle moet my verantwoordbaar hou. Ons gaan nie iemand uitskuif omdat jou gawe dalk anders lyk as die ou langs jou nie. Hier's 'n plek vir jou. Hier's 'n plek waar jy kan inskakel in die liggaam. Hier's 'n plek vir jou waar jy jou bediening en jou gawes kan uitleef. Ons gaan nie ledemate uitskuif. In die kerk praat ons van lidmate. Omdat ons dalk nie hou van hoe hulle lyk nie. Net omdat ek nie hou van my neus nie, beteken nie ek gaan hom afsny nie, ek het hom nodig. Baie keer skuif ons mense uit, omdat ons dink hulle kan nie dien nie, ons het nie 'n plek vir hulle nie. Maar ons is seën wanneer ons saam die Here begin dien, waar ons in eenheid begin beweeg. Psalm 133 vers 1 sê hierdie, hoe goed en hoe mooi is dit as broers eengesind saamwoon. Die engel sê, where there is unity, God commands a blessing. Die Here bring 'n seën waar daar eenheid is. Het jy geweet die woord seën? Die woord seën beteken in die oorspronklike Hebreëus om deurdrenk te word met God. Deurdrenk met God. Dit het baie minder te doen met welvaart as wat dit te doen het met die Here. Soos die Jode vir jou gesê het, mag die Here jou seën in jou kom en in jou gaan. Het hulle gesê, mag hy jou deurdrenk. Mag hy in jou huis wees, en in jou gesin wees, in jou kinders wees, en in jou familie wees. En dis wat gebeur, wanneer ons saam beweeg as een. Wat gebeur? Ons word aanhoudend gevul en gevul en gevul. Daar's krag in die eenheid van God. 'n laaste ding. Hoe beskerm ons eenheid? Nehemia 2 en 3.
moes die mure van Jerusalem herbou. En hulle doen dit toe deur vir die mense te sê, bou jy net voor jou huis. En in 52 dae herbou hulle die mure. Hoe het hulle dit gedoen? Almal het saam gewerk. En party het gestaan met 'n troffel in die een hand en bou, en 'n swaard in die ander hand, om te beskerm wat hulle bou. Ek vir jou uitnooi, om aan te hou, saambou, as een. As jy dink, ek is dalk net 'n klein toontjie of 'n niertjie. Jy is nodig in die liggaam. En waar daar eenheid is, bring die Here 'n seën. Maar ons het nodig om dit wat ons bou te beskerm. En die manier hoe ons daai verhoudinge beskerm, die manier hoe ons in eenheid bly, is hierdie Efesiërs 4:2. Wees altyd beskeie. Beskeie is nederig, vriendelik, geduldig, verdra mekaar in liefde. Ek wil net een ding uitlig, vriendelikheid kos ons niks. Dis die maklikste ding om te doen. Baie keer as ons vir iemand bid, dan is ons so ernstig dat hulle bang raak. Dat ek staan by daai klein dogtertjie donderdag. As ek gebid het soos ek altyd bid, en van julle het my al gesien bid, partykeer raak ek 'n bietjie carried away. Ek is jammer daaroor. Maar ek het besef van daai oomblik, as ek nou ernstig gaan wees, gaan sy bang raak. En baie keer is ons so ernstig as ons in kerk instap, dat ons mense wegjaag. Vriendelikheid is die grootste wapen wat jy het. 'n Glimlag op jou gesig. Dis die eerste ding wat mense sien, saam met dit nederigheid, om beskeie te wees. Saam met dit geduld. Saam met dit geduld. En dan verdra ons mekaar in liefde. Verdra beteken, ek gaan in jou teenwoordigheid bly, ten spyte van wat jy doen of sê. Soos wat die Here in ons in bly, ten spyte van wat ons doen of sê. So ek wil vra, in hierdie jaar, kom ons begin beweeg as 'n eenheid. Die Heilige Gees is hier. Hy is besig om eenheid te skep. Kom ons beskerm dit. En kom ons begin beweeg in daai plek in. Jy het 'n rol. Jy het 'n plek. En wanneer ons dit almal saam doen, gaan ons sien hoe die Gees van God elke persoon kom vul. Elke huis kom vul. Daar's krag in eenheid. Daar's krag in mekaar verdra in liefde. Kan ek vra, kan ons gou saam staan? Kan ons gou saam staan? Eenheid kom nie van self nie. Eenheid is harde werk, maar dit kom deur die Gees. En as jy iemand in jou besigheid het wat in dieselfde Gees is dit baie makliker. In jou huis, baie makliker. Ek wil vandag vir jou vra, wat kom steel verhoudinge by jou? Wat kom steel daai eenheid wat die Here tussen jou en iemand anders wil bou? Wat steel dit? Wat steel daai eenheid in jou gesin? En waar moet jy vrede najaag? Waar moet jy vrede najaag? Om eenheid te kry. Kom ons bid daarvoor. Dankie Here. Dankie Heilige Gees dat U vandag hier is. Dankie vir 'n eenheid tussen ons in hierdie jaar van terugkeer. Dankie vir 'n eenheid in ons gesinne, 'n eenheid in ons gemeente, 'n eenheid, Here, wat alle verstand te bowe gaan, want U is hier, U teenwoordigheid is hier, U is besig om ons gees na mekaar toe te trek. Dankie vir elke wonderwerk, Here, en mag dit vir ons, mag daai wonderwerke vir ons 'n stukkie blits wees, om nader aan U te beweeg, en soos wat ons nader aan U beweeg, mag ons nader aan mekaar beweeg. Ek wil vandag vra, Here, wys vir elkeen hier, daar is plek vir jou in hierdie liggaam. En dankie daarvoor, Here. Ons gee vir U die eer vandag, vir dit wat U doen in elke plek, in elke huis, in elke besigheid. Ons vra, Here, bring reën vir ons boere. Dankie Jesus dat U daarvoor sien. Dankie vir genesing en herstel, in die naam van Jesus Christus. En almal sê saam, Amen, Amen.
Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together with love. There is only one God. There is only one King. There is only one body. That is why we sing. So ontvang die seën van die Here. Onthou om na die tyd saam te kom kuier. Brunel is ook daar agter, as dit jou eerste keer hier is of jy kort meer inligting, gaan sy daar agter staan by die banier, kyk vir die lanyard en net soos jy iemand nodig het om saam met jou te bid. So mag die Here jou seën, mag hy jou beskerm. Mag ons in eenheid beweeg en ons gawes uitleef. En mag hy in hierdie week vir jou vrede en vreugde gee wat alle verstand te bowe gaan. In die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie dat jy hier was, dankie dat jy ons seën. Mag jy 'n wonderlike week verder hê.